Goeiemôre graad 10. Ons gaan vandag die EMK en potensiaal verskil doen. Waarom ladings in 'n stroombaan vloei? Elektriese ladings wat in 'n stroombaan vloei is soos water wat teen 'n heuwel afloop. Water vloei na waar die potensiële energie laer is. Op die manier beweeg elektriese ladings na waar hulle potensiële energie laer is. In die proses straal energie oor, soos hitte en lig wat deur 'n gloeilamp afgegee word. Die energiebron soos 'n battery dra dan voortdurend elektriese ladings oor, sodat hulle aanhou om deur die stroombaan te beweeg. Potensiaalverskil word ook dan spanning genoem. Met elektrisiteit vergelyk ons energie per coulomb. Dit word potensiaalverskil of spanning genoem. Dit is die energie wat 1 coulomb lading van 'n energiebron soos 'n battery verkry om dit deur die komponent soos 'n gloeilamp te laat beweeg. Potensiaalverskil of spanning, die elektriese potensiaalverskil, afkorting wat V is, tussen twee punte is die verandering in die potensiële energie per eenheidslading. So as jy gaan kyk na die formule, dis potensiaalverskil is gelyk aan energie wat oorgedra is tussen die twee punte, word in joule gemeet en is dan op die lading of gedeel deur die lading wat beweeg in coulomb. Want ek vir die driehoekie gegee waar V potensiaalverskil is en dit word gemeet in volt, V is energie wat oorgedra is en dit word gemeet in joule en K is dan lading en dit word gemeet in coulomb. Hier is 'n paar sommetjies, jy het dit al gedoen verlede jaar, hier is maar net vir jou soos 'n bietjie hersiening, net om weer jou kop by mekaar te bring. 30 joule energie word oorgedra wanneer 12 coulomb lading deur 'n gloeilamp beweeg. Bereken die potensiaalverskil oor die gloeilamp. Jy sal sien ek het dit donker gedruk, die deeltjies wat jy nou regtig nodig het. Nou, heel eerste, as jy potensiaalverskil moet uitwerk, gaan jy sê V is gelyk aan W gedeel deur Q. W is dan die 30 joule energie gedeel deur die 12 coulomb lading en dit gee dan vir jou 12,5 volt. Nommer 2, hoeveel energie word oorgedra om 'n lading van 6 coulomb deur 'n potensiaalverskil van 6 volt te laat beweeg? So jy moet dan energie uitwerk, energie is dan W, is gelyk aan Q, maal met V, 6 coulomb maal 6 volt gee dan vir jou 36 joule. Nommer 3, watter hoeveelheid lading beweeg deur 'n gloeilamp? Indien 180 joule lig en hitte oorgedra word, wanneer die potensiaalverskil tussen sy ente 6 volt is. So jy moet nou lading gaan uitwerk, daarom gaan jy eers die formule skryf, Q is gelyk aan V gedeel deur V. Dan kry 180 joule energie, deel dit met die 6 volt en dit gee dan vir jou 30 coulomb. Goed, daar sal jy 3 somme wat ek wil hê jy moet self gaan uitwerk. Ek sal in die volgende les dan net vir jou die antwoorde gee van dit. Ek lees dit gou saam met jou. Wanneer 60 coulomb lading deur 'n resistor beweeg, word 100 joule energie oorgedra. Bereken die potensiaalverskil oor die resistor. As jy potensiaalverskil moet uitwerk, moet jy eers die formule skryf, dan die getalletjies vervang en dan die antwoord met 'n eenheid. Nommer 2. Die potensiaalverskil oor 'n gloeilamp is 12 volt. Hoeveel energie is aan die gloeilamp oorgedra wanneer 40 coulomb lading daardeur beweeg? En dan nommer 3, watter hoeveelheid lading beweeg deur 'n resistor indien jy 0,8 joule energie oorgedra word wanneer die potensiaalverskil tussen die ente van die resistor 2 volt is? Goed, 'n voltmeter. Om spanning of potensiaalverskil te meet tussen twee punte word die voltmeter gebruik. Verbind die voltmeter altyd in parallel oor die komponente en ek het vir jou daarso gewys. Die onderste prentjie is die komponente die selle, die positiewe deel en die negatiewe deel is dan die kort streep en die lang dun streep is positief. Goed, en die tweede
Skets het ek gloeilampe gebruik as komponente en die voltmeter is dan net oor die gloeilampe geskakel. Die derde kolletjie verbind die negatieve aansluiter van die voltmeter aan die negatieve kant van die batterij en dit werk dan ook so met die positieve aansluiter met die positieve kant van die batterij. Die voltmeter gebruik een klein stroom, nie een waarneembare verskil aan die stroom in die hoofstroom nie. Die voltmeter het een hoë weerstand, omdat geen stroom daardeur vloei nie. Dan doen ons EMK. EMK is die spanning wat oor die aansluiters van een batterij gemeet word, wanneer daar geen stroom vloei nie. So het net die batterij en die voltmeter wat jy dan gaan gebruik. Die EMK word dan ook in volt gemeet, so in hierdie geval is het dan 1,6 volt. Goed, potentiaalverskil oor een batterij. Die potentiaalverskil PV is massa afkorting, oor die batterij is die spanning wat oor die aansluitings van die batterij gemeet word, wanneer stroom deur die batterij vloei. So in hierdie geval het jy een hele stroombaan met sy komponente in. Die terminaal potentiaalverskil is minder as die EMK. Van die energie word gebruik om die ladings deur die batterij te laat beweeg. Jy het gesien die vorige een was 1,6 volt, nou is het net 1,3 volt, want omdat jy nou een hele stroom het, of een hele stroombaan het met jou twee gloeilampe maak, dat het klein bietjie minder is as 1,6. Potentiaalverskil in 'n serie stroombaan. Het ek nou vir jou 'n serie stroombaan geteken, waar jy 3 volt by die batterij het, so VB is dan vir die batterij die voltmeter lesing. Dan het ek vir die hele selletjie geteken, die lang dun streepie is jou positieve pool, en die kort dik een is aan jou negatieve pool. Ek het 2 weerstande ingeskakel, en die voltmeter lesing nummer 1 is vir die eerste weerstand, en voltmeter 2 is vir die tweede weerstand. En VT is aan die totale voltmeter lesing oor die 2 op V1 en V2. Kom ons kyk gou, VT is dan die totale voltmeter lesing, is gelijk aan V1 plus V2. V1 is dan die voltmeter lesing 1 en voltmeter lesing 2. Die voltmeter lesing oor die totale voltmeters, V1 en 2, is gelijk aan VB, wat dan net oor die batterij is, en dit geef jou 3 volt. So, die voltmeter lesing is gelijk aan V1 plus V2 en dit gee dan vir jou 2 volt plus 1 volt en dit gee dan vir jou 3 volt. So die som van al die voltmeters wat in serie in die stroombaan is, gaan dan vir jou VT gee en dit is dan 3 volt. Potentiaalverskil in 'n parallelle stroombaan. Hierdie is aan jou parallelle stroombaan waar jou weerstand onder mekaar is. Ek het dan die rooi baan vir jou aangedui, dat jy kan sien daar die is die 2 bane. Onthou, hulle het gesê parallelle stroombane is die 2 opdeel in 2 bane waar jy die stroom kan beweeg. So VP is aan jou potentiaalverskil, jou voltmeter lesing van die hele in parallel. En jou weerstande wat in parallel is, is gelijk aan V1, is gelijk aan V2. So in hierdie geval is ons selle 3 volt, so jou potentiaalverskil, parallelle potentiaalverskil en jou voltmeterlesing oor die batterij is dan selfde en dis 3 volt. So V1 wat rooi streepies het, gaan dan vir jou 3 volt gee, V2 gaan vir jou 3 volt gee, en dan die voltmeterlesing oor die batterij is gelijk aan die voltmeterlesing oor elke resistor en dis ook gelijk aan die voltmeterlesing wat in parallel geskakel is. Jou huiswerk is dan op bladsy 165 nommer 3 tot 7.3 en hier is op 2 video verwysings wat jy kan gaan kyk om dan net die werk beter te verstaan.
En dan, kiddo's, as julle klaar is met julle werk, julle huiswerk, moet julle my net 'n WhatsApp stuur en dan sal ek vir julle die antwoorde op die WhatsApp groepie gee. Julle moet lekker werk, hou julle werk op datum. Ons gaan volgende week, gaan ek vir julle beginne toetsies gee of werkkaarte gee, opdragte wat julle moet werk vir punte. En dan sal ek, sodra julle dit ingegee, julle het 'n week kans om dit te doen, dan sal ek vir julle die antwoorde ook gee op die videolesse. Goed dan, julle moet lekker werk. Totsiens.